Okay, hierdie is 'n kloonboom. Ek sal dit vertaal in Engels op vir die Engelse mense. Dit is 'n cutting clone. So ons kloon hierdie van 'n volwasse moederblok af. Obviously 'n gesonde, ons selekteer gesonde moederblokke waar hy dan dieselfde genes het, as ek dit so in Engels kan stel. So jy word dan verseker dat jy 'n gesonde stukkie kry met 'n goeie wortelstelsel wat vir jou dan oor die jare 'n goeie oes kan gee. Dit is 'n eco-friendly degradable stelsel wat ons gebruik. So as jy kan sien, basically hy word glad nie in 'n plastiek vasgekeer waar jy sy wortels kan seermaak met uitplant nie. Hierdie ensures a faster and healthier root development. Soos jy kan sien, is baie makliker om oor te plant en jy het eintlik geen risiko op om die wortels seer te maak op oorplant. Ons doen endbome. So ons kan maar sê ons doen so 30-40% van ons besigheid is ook endbome. Maar ons doen dit obviously ook op bestellings. Ons het fokus meer op die ekonomiese kant op stiggies. Ek weet daar's 'n paar ouens wat dit doen. Maar ons het besluit om weg te beweeg van die plastiek af, rede om ons die environment, die omgewing en die natuur wil beskerm. Definitief, ja. En dit is ook op die einde van die dag 'n baie beter produk om uit te plant vir die boer en die kwekerye. Ons tackle nie net boere nie, ons tackle ook kwekerye. Soos julle kan sien, die trays wat ons hier het, jy kry 32 boompies in 'n tray. Dit vat omtrent so tussen 4 en 5 maande vir die ontwikkeling van die wortels. En dan so kommersieel om te vervoer, is dit baie kosgewys, baie beter vir die boer en die kweker. Die boom en 'n endboom is al twee baie sensitief met oorplanting in die land. So jy moet in elk geval ook 'n endboom stut. En die verskil van die twee is 'n stukkie boom soos julle hier kan sien. Daar's al die wortels mooi, daar's eintlik amper niks rootbound van die wortels nie. Die hele sak is gevorm deur wortels. Kyk, obvious hierdie boom is nog 'n bietjie jonk. Hy is nou 8 maande oud. So 'n endboom en 'n stukkie boom se wortelstelsel in die land na 'n jaar vorm hy sy penwortel en hy is sy wortels in die algemeen vorm vanaf en dis hoekom jy 'n jaar vanaf oes kry op 'n stukkie